Goeiedag, my naam is Marius Sommerga. Ek sal graag aan my idee wil voorstel, die naam vir die wat ek vir die idee gegeven, Stewing Consultants, en waar die idee gaan is, die feit ek het afgekom, ek is al 6 jaar op campus en gesê, dat ongelooflik baie besighede in Stellenbosch oopmaak, met die idee dat het een goudmyn is, dat er 30.000 studenten is, en dat we hier gaan kom en dat we klaarmaak is, en studenten hulle ouers geld gaan uitgeven, en dat hulle baie geld gaan maak. Maar in die 6 jaar het ek gesien dat die besighede, of het nou een laundromat of een restaurant is, of een haarsalon of een plek wat skryfboek te soek, baie keer nie hou nie en 3, 4, 5, 6 maanden later achtergekom het, dat studenten daar nie by hulle koop nie. Dit beteken nie noodwendig dat daar nie een marktoffer was nie, maar net noodwendig dat daar nie, dat die, dit wat die gebied het, nie opgemeet het met die studenten wat moes koop wat moet. Dis my gedink het dat besigheid wat as een middelman kan dien, of baie van groot waarde kan wees. Nou, die probleem is dan, dat mense hier aankom nie rechtig stel, maar ons studenten kom hier verstaan, nie weet waar studenten bly, nie weet waar studenten hulle sal bevind, nie weet wanneer studenten, wat die tyd van die jaar, wat doen die, hoe die koshuis kalenders lyk, en dan ook op een wekelikse basis, hoe studenten sy toetsen gewoonlik lyk nie, wanneer studenten vakanties het nie, hoe studenten die week of na, die week na hulle vakanties spandeer, en dit is problematies, en ongelukkig kan dit dan hele besigheid instel en so bemaak dat maximaal sorg uit in studenten te kultuur aan te spreek en aan studenten kliënte te kry. Wat ek dan wil doen is as een student wil ek een middelman wees en ek wil graag aan besighede toe gaan en besighede sê my besigheid kan help om precies dit te doen, om studenten kultuur op Stellenbosch te verstaan. Ek sal dan graag wil gaan en in individuele persoonlijke sessies met besighede hee waar mens met hulle sit en dan van die A tot Z van die universiteit vertel hoeveel studenten daar is, hoe die studenten ingedeels in koshuise, waar hulle self bevind, die kalender is in die orde van die saak beskryf belang, te verstaan wanneer is Mad Square, wat behels Mad Square, wanneer studenten eerstejaars aankom, hoe hulle ouders sy patroon is, wat nu gewoonlik nodig is in daardie tyd, en dan ook om vir die besighede te help, vooral dan om te dink en saam te brainstorm oor op een manier hoe daar bemarking word vir die specifieke situasies. As my bijvoorbeeld denk, as een student, as een besigheid verstaan wanneer huisdanse is, is het belangrijk om saam te bemarking, te skryf of voor hulle besighede dinge kan sê en miskien speciale promosies sê. Hoe ek geld so maak, ek so dan sessies sê waar ek met die mense sit, my sal document saamstel, boek letterlijk saamstel met die jaarse datums en jaar wat aangaan, met hulle sê dit verduidelik en dan die 1-op-1 sessie waar ons met hulle praat en hulle help om studentekultuur te verstaan.